Goeiemôre almal, wie se groet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om 'n oomblik van julle tyd te neem om te kan aangaan met ons reeks oor vyande in jou lewe. Nou vandag wil ek met julle praat oor iets wat net so 'n groot vyand in ons lewens is en dit is seer. Ja, my broer en suster, fisiese seer natuurlik. Ek meen, nie een van ons hou daarvan om seer te kry nie. Ons hou nie daarvan as jy jou teen iets stamp of as jy jou brand of as jy dalk geslaan of geskop of aangeval word. Daai fisiese seer, dis nie lekker nie. En dit steel eintlik so baie van jou, want jy moet nou aandag gee om daai seere te gesond te maak. Maar die seer wat 'n groot vyand is die geestelike seer. Ja, my broer en suster, daai geestelike seer wat ons baie keer ervaar. Dis 'n seer wat nie met 'n pleister of met 'n salfie gesond gemaak kan word nie, nee. Hierdie seer kan net gesond gemaak word deur die bloed van die lam. Hoekom sê ek so? Want Jesus se bloed het vir ons gevloei deur sy pyn, maar nog steeds het daai bloed ons vrygekoop. Nog steeds het hy, al het hy soveel bloed verloor, het hy opgestaan uit die dood en is die graf oorwin. Alles is oorwin, al het die bloed gevloei. My broer en suster, hierdie wys vir my dat die bloed van die lam is kosbaar. Die bloed van die lam was skoon. En dit is wat hierdie seer wat jy in jou lewe het, kan skoon was. My broer en suster, ek weet, geestelike seer is nie lekker nie. Hoe kry ons geestelike seer? Natuurlik deur situasies, omstandighede en dan natuurlik 'n groot wapen en dit is die tong. O ja, ons kry baie seer deur die tong. Ek meen Jakobus 3 praat nie verniet van hoe die tong 'n vurige wapen is nie. Vurig, daai klein orgaan wat soveel verwoesting kan bring. En dis 'n seer wat nie sommer weggaan nie. Dis net deur die genade van die Here, deur die genesende bloed van Jesus Christus, wat daai seer kan genees. Gebeur dit oornag? Nee, my broer en suster, dit doen nie. Maar dit word wel genees. Want hoekom? Want die bloed van die lam is sterker as enigiets anderste, is kosbaarder as enigiets anderste. En dit is hoekom ons moet weet, dit is so belangrik, dat die bloed van Jesus Christus oor ons lewe gestort word, in ons harte, om daai seer wat jy ervaar het, daai seer wat jy nou al so lank saam met jou dra, te kan was, te kan genees, my broer en suster, want ons is nie geskape om met seer rond te loop nie. Ons is nie gemaak om heeltyd in hierdie gevangenskap van seer te leef nie. Ons is geskep om vry te wees, om te leef in oorvloed in Jesus Christus, saam met Jesus Christus, deur Jesus Christus. En ek wil graag vandag vir jou bid, dat die bloed van die lam oor jou seer gestort sal word. Vader, ek wil bid vir my broer en suster, wat hierdie seer in hulle dra, seer van gister, seer van dinge wat gesê is, seer van dinge wat aan hulle gedoen is. In Jesus naam bid ek vanoggend, Here, kom Here Jesus, vat asseblief daai seer en vervang dit met nuwe moed, met nuwe hoop, liewe Here, met 'n lag, met 'n glimlag, met vreugde en vrede, dat hulle weer kan jubel en juig. Asseblief, Here, ek bid die bloed van die lam om te kom uitgestort word oor my broer en suster, skoon te was, dat hulle vernuwe word, dat hierdie seer sal verdwyn en verdwyn en verdwyn tot daar niks meer oorbly van hierdie seer nie, maar dat hulle kan getuig van die genesende hand van Jesus Christus en die kosbare bloed wat alle verstand te bowe gaan. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. My broer en suster, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bedien ek môre weer verder oor ons reeks oor vyande. Mooi bly julle. Totsiens.